My naam is Anet Kasselman. Ek is getroud met Chris en ek is ma vir Lucia wat in matriek is en Tokkie wat in graad 9 is. Ek is gebore en getoe in Johannesburg. Ek het 'n draai gaan maak in die Kaap en 19 jaar gelede het ek besluit die Vrystaat is die plek vir my. Ek woon tans in Bloemfontein. Ek het nog altyd gedroom daarvan om op Suid-Afrika se topvroue tydskrif se voorblad Sari te kan wees. En daarom het ek saam met my gesin besluit om die kans te waag en in te skryf vir die voorblad Gesig. En ek is ook mal oor 'n uitdaging. Met die geloof dat ek 'n Godgegewe talent gekry het om ander te motiveer, is ek seker kan ek met Sari hande vat om iemand anders te inspireer en vreugde in haar lewe te bring. Ek voel ek kan assosieer met vroue van alle ouderdomsgroepe. To the world I might be one person, but to one person I might just be the world. Ek is trots Suid-Afrikaans en daarom is Anne-Mart van der Merwe my voorbladgesig van alle tye. Haar tydlose skoonheid en haar lus vir die lewe is absoluut aansteeklik en sy glimlag altyd. As ek wen, gaan ek my man en ons kinders bederf met die eilandvakansie wat vir baie lang tyd nog net bekend staan as eendag. Na batucada, no beat, na batida, eu nasci aqui.